Goeiemôre julle. Kan julle glo dat ons week so vinnig uitloop en dat ons vanoggend sommer kan begin sien hoe die lig weer deurbreek en hoe die donker nag verdwyn. Dis die getrouheid van die Here. Soos wat hy elke aand die son sak, so stuur hy hom elke oggend weer terug. En dis die voorreg wat ons het om in sy liefde te kan lewe, om in sy genade die wêreld te kan aanvat en saam met die krag van die Heilige Gees te gaan wees wat hy wil hê ons moet wees. Ek gaan vanmôre uit Efesiërs 2 lees. Dis 'n kosbare gedeelte vir my, vers 1 tot 10. Dit lê diep, diep in my eie teologiese verstaan, ingewese in myself. Maar Paulus kom daar, hy sê in vers 10, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. En dit sluit eintlik direk aan by gister se boodskap van hoe uniek ons gemaak is. Dis so lekker vir my om te weet dat daar niemand anders op hierdie aarde is wat soos ek aan mekaar gesit is nie. En ek hoop dis vir jou ook so 'n unieke gevoel, dat daar net een jy patroon is. Daar is nie nog een soos jy nie. En weet julle, die waarheid is dat daar net een mens is wat geplant is, daar waar jy geplant is. En wat juis daar die draer van God se liefde kan wees. Ook in die uitleef van daai liefde het jy 'n unieke roeping, want niemand anders kan die Vader se liefde uitleef soos wat jy dit uitleef nie. Is dit nie ongelooflik nie? Daar waar jy elke dag jou gewone lewe leef, jou sloerwerke moet deursien, jou uitdagings moet aanpak, met verskillende mense moet werk. Daar wil God jou unieke mens gebruik om 'n verskil te maak, om sy liefde te leef. Ja, wat 'n voorreg dat ons Vader vir ons mense wat so krom stamme soms is, wat soms so skeef kan groei, dat hy ons wil gebruik waar ons leef. En wat 'n vreugde dat ons op 'n manier 'n sambreel kan wees waar ander ook weer kan skuilings vind, maar waar hulle hom kan vind. Ja, daar is skoene van die liefde wat net jy kan volstaan, juis omdat jy op daai spesifieke plek is. So gaan staan vandag jou skoene vol, maar doen dit op God se manier. Daai is 'n roeping wat 'n mens leef. Die skoene van liefde wat net jy kan aantrek. Niemand anders se voet pas daarin nie. Dis net joune. Kom ons gaan leef so. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek wil agter U aanloop sodat ek spore van U liefde kan los vir die wat na my kom. Help my om dit vandag reg te kry. In U naam bid ek dit. Amen. Sjoe julle, baie dankie. Dit is so wonderlik om deur die Here gevul te word elke oggend, om te weet hy is net hier by ons. Môre, kan julle glo, praat ons vir oulaas vir hierdie kwartaal. Dan praat ons dan. Totsiens.